Kom ons kyk 'n bietjie na die gebalanseerde begrotingsvermenigvuldiger. Nou wat hierdie konsep vir ons sê is dat 'n verandering in owerheidsbesteding en 'n gelyke verandering in belasting sal nog steeds 'n impak op die vlak van produksie hê. Wat dit sê is as die owerheidsbesteding toeneem en as 'n gelyke toename in belasting, soos wat ons sal aantoon, is daar 'n ekspansionistiese impak op die vlak van produksie. In die geval waar owerheidsbesteding daal en 'n gelyke daling in belasting, kan ons sien dat daar 'n inkrimpende impak is op die vlak van produksie. Nou kom ons kyk hoekom dit inderdaad die geval is. Eers wil ek ons kyk wat gebeur as ons owerheidsbesteding laat toeneem in die ekonomie. Wat ons dan sien is 'n styging owerheidsbesteding verhoog die autonome besteding in die ekonomie, wat dan oorgaan in 'n verhoging in die totale vraag en dan in die vlak van produksie. Wat hier belangrik is, is om te vra met hoeveel neem die vlak van produksie toe. En soos ons weet, die toename hier gaan wees die vermenigvuldiger maal die verandering in owerheidsbesteding. So hierdie is nou belangrik met hoeveel hy gaan toeneem. Dis die volle vermenigvuldigers effek. As ons gaan kyk na belasting, en dan kyk ons ook na toename in belasting, dan sien ons as belasting toeneem in die ekonomie, dan verlaag die besteedbare inkome, in hierdie geval met dieselfde hoeveelheid, en dan vind 'n daling in die verbruiksbesteding plaas, en dan die vraag, en dan die vlak van produksie. Wat nou hier belangrik is, is die vraag met hoeveel neem die verbruiksbesteding af. In die geval, soos ons nou weet, is dat die afname hier is gelyk aan die grensverbruiksgeneigtheid maal die verandering in belasting. So die afname in verbruiksbesteding is nie die totale belasting nie, maar slegs C maal T. En dis van hierdie basis wat die vermenigvuldiger dan werk, wat dan lei tot 'n afname in jou vlak van produksie. Nou kan jy sien dat die toename hier is dan groter as die afname in hierdie geval. En dis waarom owerheidsbesteding dan nog steeds 'n ekspansionistiese impak het.